Ons het allemaal iets in ons kas wat ons nie meer dra of nie meer gebruik nie. Ek byvoorbeeld het hopeloos te veel serpe. Vir vandagse challenge vir ons jou challenge om deur jou kas te gaan en ietsie te kies wat jy nie meer gebruik nie of wat jy nie meer dra nie en dit te gee vir 'n charity van jou keuse. Want ons kan 'n verskil maak.